Goeienaand julle. Hallo, ons hoop dit gaan baie goed. Ja. Dankie vir die 7000 subscribers. Moenie vergeet om op hierdie video te like en te subscribe nie. Ek het nie, Wat? ek gehad. Ek het dit gesien, ja. Ek het. Maar, Nee, dit pla my nie. ons het klaar, right? Hoekom sal dit jou pla? Ek weet nie. In elk geval. So vanaand praat ons oor Appie se diere. Ja. Ja, so cute. Okay. So Appie, verduidelik my nou, ons het mos laas keer gepraat oor die groot 5. En jou gunsteling dier is 'n leeu. Ja. Vertel my, is daar 'n spesifieke rede hoekom dit 'n leeu is? Op my sien ek het gedroom. Het jy gedroom Ja, van 'n baba leeu. van 'n baba leeu? Ja, en hoeveel herhaal jy dit? Want ek like dit om goed te herhaal. Aha. Anyway, op. Sorry. Okay, gaan aan. Dat is toch heel wat ek wil sê. Jy wou sê jy hou baie van 'n baba leeu en jy het gedroom jy hou hom vas. Nee. Nee, jy is nou half. Ek luister nie half nie. Ja, jy doen. Nee, ek doen nie. Ja, jy doen. Ek het gesê ek het gedroom van 'n baba leeu. Nie vasgehou nie. Wat? Okay, sorry. Gaan aan. Jy sal nog. Maar jy is veronderstel om meer te vertel, want ek wil mos nou weet hoekom die groot 5. En hoekom die leeu? Appie, Ek weet, ek is nie. En daar vergeet jy jou woorde weer. Sorry. Ek het jou gesê ons praat vanaand oor jou leeu. Duidelik. Kan jy nie 'n video maak sonder my nie? Ek kan. Ek het op jou status gaan kyk en jy kom nie reg sonder my nie. Ek doen. Nee, jy doen nie. Ja, ek doen. Nee, jy doen nie. Ja. Nee. Ja. Nee, jy doen nie. Ja, ek doen. Nee, jy doen nie. Ja, ek doen. Appie, waaroor het jy gepraat? Presies, jy kan onthou nie. Ek kan onthou. Ja, jy kan onthou, maar kan nie vir my sê wat jy kan onthou. Ja, ek het geëet. Nee man, nie dit nie. Van jou groot 5, jou leeu, jou wat jy gedroom het en jou waar jou liefde vir diere begin het. O, daai. Ja, daai. Dit is 'n goeie hoedag. Nee, wag ek. Kan ek vir jou sê waar het begin het? Wat? Want jy het dit in jou slaap gesê. Hm? Jy sê baie goed in jou slaap deesdae. Ek doen. Jy doen. Soos partykeer hoe jy huil oor 'n hoender, partykeer hoe jy huil oor 'n katjie en partykeer hoe jy huil oor 'n bok. 'n Bok. Waar het jy gelees van 'n bok? Maar jy sal ek kyk jou stories. Wat se goed? Boshout stories. O, natuur. Aha, jy sien. En ek het gedroom ek hou 'n baba leeu vas. Jy het gedroom jy hou 'n baba leeu vas. Ja. Ja, herhaal het alweer. Hey, Wat? ek praat met jou. Ek weet. Nou, antwoord my. Waarmee moet ek jou antwoord? Jy moes nou klaar vir my die antwoord gesê. Is alright. Ek is fine, Appie. Maar ek verstaan net nie jou stories nie. Met jou doen. Jy kan myne enige tyd hoor. Okay, dan hoor jy my verder. Deal. Deal. So, hoe het jou liefde vir diere begin? My liefde vir diere begin die dag toe jy my geleer het hoe om 'n hok skoon te maak vir jou hoenders. Jep. En van daar af het ek my liefde vir diere gekry. Al moes ons helfte van hulle weggee. En al moes ons helfte van hulle Kan ons nie daaroor praat nie asseblief? Ja, ek stem. Ek mis die hoenders. Ek weet. En partykeer voel dit of ek my eie woorde vergeet. Toe ek ook. Okay, maar ons het nou dit nie beplan nie. Maar wat ons beplan het is om bietjie oor jou diere te gesels. Ek dink sy het jou woorde vergeet. Ek het my woorde vergeet. Ek dink ons praat bietjie te mekaar. Dit is ook so. Of jy wil dit nie vir my vertel nie. Wat is 'n secret? Jy meen 'n geheimpie. Ja. En waaroor gaan die geheim? Ek sal jou sê die volgende keer. Kan jy my nou sê nie? Nee. Kan jy my sê in jou drome? Wanneer jy weer in jou slaap praat? Nee. En die volgende video. Maar die volgende video gaan ons praat oor ons roetine. Ek weet, maar jy weet mos. Op eers praat ons verkeerd en vergeet ons woorde. Nou wil jy nie jou geheim vir my sê nie. Wat 'n kanaal is ons? Ek weet nie. Okay, ek verstaan nie. Ek weet nie. Ag man. Jy moet verstaan. Actually, dis nie my skuld nie, dis jou skuld. Kom ek my woorde vergeet, want toe ek nie die naweekie was nie, het jy video's gepost op jou status hoe jy perfek praat. Wat bedoel jy? Wat? Ek sê, stoor jy op my? Nee, ek spy nie op jou nie. Wat sal ek doen? Nie dat ek jy weet te spy werk nie. Aha. Okay, maar in elk geval, ek wil nog steeds weet wat jou liefde vir diere begin. Jy sal weet, die volgende video. Daar is ander video. So ek moet wag. Ja, Jy is so onmoontlik. ek is nie. Jy is. Jy weet ek raak opgewonde en as ek nie weet nie dan sal ek gaan krap. Aha. So jy is hier op my soet stil. Jou sweets. Ja, Nee, Appie. Ek het nie so baie sweets nie. Okay, miskien het ek 'n bietjie te veel. Maar ja. Ek meen, wie hou nou nie van sweets nie? ek. Mhm. So, wat het van my chocolate geword? Wat is jou punt? Die een wat op my bedkassie gelê het? Voordat ek gaan kuier het? Daai ene? Ah, vertel. Dit was jy. Ja, sorry. En jy sê vir my wat te veel sweets eet. Jy eet te veel chocolates, alhoewel Aha. ek share altyd met jou. Nee, ek doen nie. Ek doen nie. Nee. Ek doen. Wat? Ek maak vir jou koffie Aha. Ek doen. en dan vergeet ek dit in die kombuis. Precies. Dit is nog nie. Dit is snaaks. Nee, wat is nie? Oh well. Ek maak soos jy maak. Oeh, Jy vergeet. Daar's 4 dinge wat ek vir jou kan sê wat ek nie van hou nie. Wat ek 'n perfekte video soek en 'n perfekte dag. en dit is baie veel goed is. 1, jy vat die spotlight weg. 2, jy vergeet jou woorde. 3, jy praat nie reg nie. En 4, jy maak my op my senuwees. Moet ek vir jou nog bylas? Nee, Ons was veronderstel om vandag te praat oor jou groot 5 en nou sê jy vir my daar's 'n geheim. dit is 'n geheim. Wat ek vir jou volgende video sal sê. Wat jy vir my in die volgende video sal sê. Ja. Ek het nou net so pas verkeerd gesê. Jy het dit nou net so pas verkeerd gesê. Ek weet. Want ek is baie moeg. Jy moeg. Hoe is jy moeg? As ek klas toe gaan, slaap jy nog. As ek terugkom, dan slaap jy nog steeds. Moenie vir my sê jy is wakker hierdie nag en in die aande slaap jy nie. Ak. Sorry. Wat? Jy maak my senuwees klaar. Moenie vir my kyk nie. Okay. Ja. Dude, Wat? nou terg jy my. Ek wil vir jou. Oh wel. Kom maar in die volgende video weer. As jy nie vir my aandag gaan aftrek nie. Hier het jou vader vir jou. Julle moet 'n lekker aandjie hê of 'n lekker oggend hê. Dis alweer nie soos wat ek dit wou gehad het nie. Ja, dit is ook al. Ekskuus. Wat? Jessie. Hoor hierso. Niks. Aha. Jy het 'n lekker oggend. Veilig wees en moenie vergeet om op hierdie video te like en te subscribe nie. Sien julle in die volgende video. Bye.